Wij bestaan ons nou weer. By die paar goedjies wat ons het. En toe al ons nou ry, die laar, die trek nou en die trek en die skape is nou al weg. En nou staan ons daar. En hier kom 'n Engelsman, so groot een aan, op 'n perd, met 'n silwer hemp aan en 'n kakie broek, 'n rybroek. Groot Engelsman, so rooie. En hy kyk die wêreld so, en hy kyk die wêreld so wat er daar is, en hy sê, wat het julle nou om te eet? Nou, in sy taal, en hy bedui, en ons kan daarom so hier en daar weet, as hy nou van eet praat en praat. Maar sê niks, jy sien mos nie so. Niks. En voor die olifant weg is, jaag hy weer terug na die wa toe, en hy bring so groot suiker aan, en hy bring daar die klinkers, het ons het voorgesê, die biscuits, die hardes wat nooit wil sap word. Bring 'n klomp van die biscuits aan, en hy bring kakao, sê julle, kakao aan, en dis so stukkies, dis net soos sjokolade, stukkies, ek doen pakkies, en hy bedui, een pakkie, een huisie afbreek, en in die koffie gooi, en met kookwater op, en dan is het net so goed of koffie is. Bedui hy nou vir ons. Maar ja, dit is toe nou die tweede goeie Engelsman, die ene wat die kat gevang gebring het, en daar die ene wat die kossies aandra vir ons. En toe jaag hy, en hy sê nou net dag, en hy jaag nou terug weer.